Die Afrikaanse schrijver Darlene Mathee, wat in februari 2005 oorlede is, sy boekverkope gaan binnenkort die miljoenkerf verbysteek. Mathee, wat verjaar 70 sou word, sy boeke is die eerste deur 'n Afrikaanse skrywer wat die rekord kon behaal. Die verslag van Mariska Botha. Die verhaal van Saul Barnard en sy stryd om die regte van die houtkappers in die Nyasnabos en die beskerming van die olifante het Mathee oornag wêreld bekend gemaak. Haar eerste boek oor die bos, Kringe in 'n bos, wat in 1984 verskyn het, is vertaal in 10 tale, insluitend Frans, Duits en Engels. Meer as 360.000 eksemplare, wat die voorgeskrewe hoërskoolweergawe en oorseese vertaalde verkope uitsluit, is reeds verkoop. Mathee se eerste boek, wat herdruk is vanjaar, Die Judasbok, sal die week haar boekverkope oor die miljoen kerf stoot. Ons het nie die groot volumes wat 'n mens elders in die wêreld kry met 'n groot taal soos Duitsland of in Frankryk verkoop jy maklik 'n miljoen eksemplare. By ons is dit selde dat 'n skrywer in Afrikaans meer as 20.000 eksemplare verkoop. Kringe in 'n bos, wat gevolg is deur nog 3 boeke oor die Nyasnabos, is vanjaar in sy 31ste druk en verkoop steeds flink. Mathee het slegs 12 boeke uitgegee, waarvan een 'n kinderboek en 2 kortverhaalbundels is. Volgens oorlewering het Mathee tydens 'n wandeling in die Nyasnabos besluit om die verhaal van die mense hier neer te pen. En so het Saul Barnard en Oupoot onlosmaakbaar deel geword van baie Afrikaanse en internasionale lesers se lewens. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad.